Welkom by die Baby Clown podcast. Vandag interview ek my geesperd, my music legend, my lover. Legend. En Lover, yes. dit is die coolste mens wat ek ken. Ek kan nie glo hoe I'm doing this, né? Ja, jessie. Dis nog Mense weet dit nie, maar ons is eintlik boog in 'n gebou. Ja. Dis eintlik. Crazy. Wie is die liefde van jou lewe en hoekom is dit ek? Wel, ek sou sê dis jy in anyway. Maar jy is die liefde van my lewe. What is the correct amount of lube? It really depends. It really depends. Soos, ek weet nie, ek dink as jy in 'n tent is, iewers in die droë veld, is dit dalk 'n ander situasie, maar ek sal die volgende vraag maar nou waardeer. Okay, Ah, love it. hoe sê mens jou naam? My regte naam. Jou regte naam. Okay, sê eens vir my, hoe dink jy sê mens dit? Sê jy my regte. Kan jy my naam sê? Ek kan, dit is my so crazy. Give Nou it a al die go. jare kan ek dit nog steeds 3 reg sê 2 nie. 1. Mathieu. Ja. Mathieu. Ja. Mathieu. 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 Mathieu Auriacombe. Mathieu Auriacombe. Ja, jy sê dit actually nou nogal kan reg, ja. En die mense kon nie my naam regtig sê in skool nie. Dis dit Matt wat ek nie van gehou het nie. Toe noem ek myself Makkie. Makkie op die rakkie van die dakkie. Okay, so Ja. eintlik is dit Matthew. Nee. Waar kom die naam Nax vandaan? Soos knickknacks, soos die chips. Try nou hierdie visualize. Het jy al daai chip pakkie gesien en die persoon op die pakkie? Ja. Ek het een keer so aangetrek aan, ek het nie wou nie, kind van Peach. Ons het ons eerste video geshoot. Wat se video was dit? Eiland Style. Ek gaan kyk daai video en dan sê hy net vir my ek lyk soos 'n knickknacks man en toe het almal net gelag en my dit begin noem. En nou is dit net Jou Nax. Want dis soos daai liedjie, man. Wat is daai liedjie se naam? Jou Nax. Jo, van Play. Ja, soos "Yo Nax, what's up? What you doing?" En toe raak dit net Jou Nax. Oh. Can you define the term roaming? Roaming. Yes. Ek kan. Wil jy regtig? Ja, wat is roaming? Roaming is as mens jy en jou loved one, jy begin by om die pot room oop te maak en dan fliek jy die cap, want daar gaan nie room oor wees nie. En dan room jy een die een, die ander een room die ander ene en dan slide jy op mekaar en maak filthy love. Jy het gevra wat Ek het roaming nie is. Dinge daai Dis term, jy gaan roaming. dit so ver met dit gaan nie. Maar ja, dit is wat roaming is. Ja, In a nutshell. ja, Maar- roaming. So ek love cream. Ek moet constantly moisturizer op my body. Absolutely constantly. So Ja, Makkie het dit is jy het nooit room gedra. Jy het nooit room Nee, op maar jou vel gesit like nie. ek moet ek room, ek is 'n seentjie, man, moet ek heeltyd room opsit. Ja, maar jy dra nie sunblock. Ek is so, dis nou een ding. Ja, maar As jy 'n boyfriend het en hy dra nie room nie, just do me a favor. Just put Ek sit put some sunblock cream aan on the boy. Ja. In die somer. In die winter gaan jy nie brand nie. Nee, jy gaan. Nee, Die son is aan die hele tyd. Dis baie belangrik. Kan ek vir jou eerlik sê, ek honestly ek vergeet net. Ja, dis so ek ook. Ek ook. vergeet net ook. om dit te doen. Ek love Vaseline, né. So ek sit super baie Vaseline aan. Ek weet nie, ek love net die feeling om met dit te gaan slaap. So dan is ons bed soos altyd covered in Vaseline. Ja, En maar dis nogal gross. jy's konstant besig om room op jou lyf te sit. Dis hoekom jou vel so pragtig lyk. Oh, dankie. Ek weet maar ek is 'n glibberige vissie. Maar lover, o, okay, en een keer toe doen ons roaming en toe doen ons dit Een met keer, nee, Vaseline. ons doen dit baie En ek het gereeld. hom gesien soos 'n dak loop so na die badkamer toe en jy moet dit alles gaan afskuif, want jy Ja, kan want dit jy het absoluut nie. op my voete, look, you massaged my feet, which I loved. Maar jy het soveel Vaseline opgesit dat dit was glibberig en ek het soos net gevoel soos ek is toe in iksie. Glibberig. Ja, joh, is glibberig. Dis bad. It's dangerous. Glibberig. En ons bly in soos 'n third story. I don't know, man, like, ja. Glibberig. Okay. Mis jy my as Glibbering. Ja. Na roaming Hoorie, is wag, dit asseblief, glibbering. asseblief sê vir die mense. Wat is dit as jy eier kook en jy sit soos goeders in, dis 'n breakfast? Wel, ek is nie by nie. Dis 'n As jy eier dish. As jy eier kook en jy sit goeders in die eier. Ja. Ek weet nie hoe om dit te describe nie. Ek wil net nie met die woord sê. So dis 'n breakfast. O, omelet. Ek sê dit weer. Omelet. One more time for the camera. Nee, kyk, eendag Wanneer die band verby is, hopelik nooit. Ek en Peach discuss, ons gaan 'n breakfast spot oopmaak. Chef jackets aantrek en dit gaan die naam gaan wees Omaljeche. Dit is so gross. Lou, mis jy my as die weermeisie? Ja en nee. Okay. Dit was so lekker om jou te sien op die screen daar rond hop hop en die weer doen. Dit was reg lekker, maar joh, dit was baie vroeg in die oggende wat jy opstaan het, soos 2:30 in die aand. Oggend technically. En dis harde werk. Ja. Ek was nie baie gelukkig nie. Regtig. Ek dink nie ons het baie tyd gehad vir mekaar toe nie. Want in die dag moes So- jy dos. Net nou vir die kykers. Dossing. Ja, ek moes hierdie dag slaap. Maar dit was 'n cool opportunity. Hier's 'n funny story. Net soos die dag voor jy soos proper moes begin het, toe breek jy like jou hele voet of ietsie. Sprained of dit was fractured. En toe moes jy in krikke. Not a lot of people knew you had put that heel on. Ja. Ja. So just for context, ek was die weermeisie op eNCA. Ek moes elke oggend 2:30 opstaan. Weather with Sloane. Ja, en ek het die weer gedoen. Ek het alles geleer van die weer Ja, en dit ek was actually moes amazing. Ja, dit was 'n pretty cool Ek gig. was nogal blown away toe ek soos, wow. Ja, ek I'm kon ook nie dating glo the toe ek dit weather kry nie. lady. Damn. That was nogal cool. Yes. Ja, en I love the outfits and I loved all of it, maar en Jy ek het nogal power gelyk in 'n pak. Ja, ek het suit. suits gedra. Ja, maar dit was epic. Ek het, sonder dat jy weet, dan sê by die werk, dan gaan try ek van jou blazers aan en ek soos, yes, hier is soos 'n awesome pink blazer. Like, maar ek wil nou nie voor haar, ek weet nie, dis jou werksklere. Ek is ook bly vir dis way, want yes, dit was hektiek. Maar ja, ek het toe my enkel seer gemaak. Maar ek Moes is in nou baie hoofskoene. trots op jou op daai epic journey. Ja, dankie. En toe gaan jy aan met die lewe. Toe gaan jy toe is dit in die verlede en nou is daar groter dinge wat voor lê. Oh ja, soos ek en jy wat praat Soos oor lube op 'n Romy. podcast. Wat is jou pet peeve van my? Wel, ja, dat ek dit in 'n storie vertel. Soos as ek, kom ons sê ek gaan kry, ek wil 'n lekker koppie koffie maak en dan gaan ek na die kas en ek kry 'n stuk koffie, ek maak kas deur toe en drink my koffie en alles en ek sit die jy weet, ek sit die koppie in die Zingerfix. En as jy 'n koppie koffie drink, dan kom ek in die kitchen en elke kasdeur is net oop. Waar die koffie was, waar die koppie is, al die kasdeure is oop, soms die yskas. Dan dink ek, "Jassie, wat gaan hier aan?" Dan maak ek dit maar toe met liefde. Maar hier's waar die storie draai. As jy weg is, dan is al die kasdeure toe, dan is dit weer. Oh, Ja, dan so mis jy my. dit is 'n pet peeve, maar is ook soos dit remind my maar aan jou om al die, ek dink jy het in 'n cave gebly. So ek dink 'n bietjie vinnig en ek is maar En die net ligte is aan en die electric blanket is aan. Ek, ja, en die electric heaters blanket is die aan. Problem. Ek weet dit Okay, is nog 'n wat het probleem. gebeur met ons ketel? Ja, ons het keteltrauma. Nee, nie Nee, maar nie nie net ons nie nie ah ah Nee, nee, ah. vertel die storie wat gebeur het met die ketel. Okay. So ek het die plaat was aan at the time en toe kook ek die ketel en toe sit ek die ketel op die warm plaat. Dis nie eintlik wat So gebeur het nie. Kook die ketel autom Nee, jy was besig om te kook, wat ook baie seldom is, maar ek love dit om vir jou te kook. En toe sit jy die ketel, toe gooi jy water in die bak en alles wat jy gaan niks maak. Toe sit jy die ketel op die ander stoofpot, thinking it's off. Maar toe sit jy daai stoof sommer aan, daai plaat sommer aan of ek sê. En toe ons weer kyk, toe is daar 'n ontploffing Ja, en toe in die ontplof- huis. Dit was regtig Dit was hektiek. actually intense. Dit het ontplof. Dit Ja, was soos melted, wat sit plastic, maar dis 'n memory. Hoe baie Van Pletzen gigs dink jy het jy al gespeel? As jy daaraan dink, Van as 'n nommer. begin tot nou? Van die begin tot nou. Ja, sien. Ek weet nie, maybe soos 800. Ja, probably. Ja. I don't know, maar ek kan check So op my baie. Google Calendar. As jy mooi daaraan dink, soos hoeveel keer jy al actually op 'n stage was en perform het. Hier's As jy die daai real jaar op mekaar question. sit, Hoeveel keer het ek op 'n stage op perform dronk out of my mind? Ja, Ek kan dit dis nie true. onthou nie. Ons gaan daar uitkom. So baie van die shows is maar in die past, maar ons gig nogal baie actually, love, want ek's baie weg van die huis af. En dan bel ek jou op 'n video call en dan, Ja, "Hello, hy baby travel, girl." hy's oral. En dan wys jy my die lekker kos wat jy maak en Ja. ja, draai my hemde Ek en sê al jy my klere, jy mis my. Ja, ons sien jou nudes met my pasta. Okay. So voor Van Pletzen. Nee, ek dink nie baie mense weet hierdie nie. Wat In watter bands was jy voor Van Pletzen? What did you do before Van Pletzen? En hoe oud was jy toe jy begin musiek speel het? Yes. Ja, ek was jonk, ek was baie jonk. Ek het gitaar begin speel, dromme, en toe ek in skool kom, het ek begin music maak op my laptop op GarageBand. Klomp bands gespeel. Wat se ek het 'n band gespeel met my broer, Kid of Doom. Kid Was of al 'n Doom. surf rock Kid of band. Doom was huge though. So daar Soos, was 'n dit ander massive. bassist, right? Ja. En hy het vir ander redes die band gelos, maar ek was hulle merch guy. So ek het al die songs geken, so goed, toe speel ek, man. In Cape Town in 'n band gespeel, Beach Party, sulke surf rock goed. Maar ek het nog steeds soos Beach 'n Party is cowboy so cool. aangetrek. En ek het my eie band al gehad, Hello Beautiful. Oh, Hello Beautiful. Love it. En ag, ek het al hier en daar bietjie in soos kort in bands gespeel. Nou is ek net in Van Pletzen. Ja, maar jy's ook 'n DJ. Jy doen ook eie DJ stuff, Nax. DJ Nax. Hoor jy, dan is dit Van Pletzen gig en dan is dit 'n DJ Nax set. Dan is jy op stage vir soos 4 ure lank. Dis incredible. Ja, ek dink hè? maar dis lekker. Weet jy, ek DJ na 'n show en ek maak dan 'n bietjie ekstra skil. Ja. Ja. Okay. So jy kan baie goed bass ook speel. Ja, ek het bass gespeel met my broer in daai band en in Beach Party. Ja, bass is lekker. Dis swaar, jy's in beheer, jy kan daarin klobber. Mens sal Nou nie daai dink ding. hoe Maar goed ek het maak eers jy begin as gitaar speel. Ja, jy het. Ja, ek het al vir jou baie kaal gespeel met die gitaar hier oor die Geesberg. Ja, ek love it. So ek vir jou. Dis lekker. Dink jy jy sal ooit weer bass speel vir 'n band of Ja. vir enige ander band? Tuurlik. Is dit? Ja. Sal jy ooit 'n band soos, ek weet nie, begin Band waar jy join? net, nee, begin. Weer 'n ander band begin waar jy bass speel. Ek dink nie ek sal 'n band begin waar ek bass speel nie, maar ek sal enige dag 'n band join as dit align met my, ek weet nie, as dit net Met as jou dit rock, ja, as energy. dit cool is, dan sal ek once in 'n jol. Fabulous. Maar ek's nou te besig om jou lief te hê, so ek hou dit by een band. Ja, moenie Ja. hom wegvat vir my of nie, hy is besig om my te room. Wat is die grootste technical disaster wat jy al ooit op stage gehad het? Ek sal nie sê hierdie is 'n technical disaster nie, hierdie is eintlik hilarious. Dis bizarre. So ons was by, dis nou Van Pletzen, ons het gespeel by Railways en ons het music en ons het vocals. En ons begin die show, maar for some reason, want ons speel nie die goeters met die naam in-ears, so dis jy sit sulke goed in jou ore waar jy nou al die sound kan hoor. En so ons het nie, ja, anyway. So ons begin speel en ek hoor musiek en vocals. Peach hoor ook musiek en vocals. Ons begin die show, maar ek kan sien die crowd is oddly strange. En ek ken die energy. En ek speel die eerste liedjie en ons is so cool. En die tweede liedjie is al groot drop, soos ons al vloed, en dan begin hy so bounce en ons speel hom en ons spring en ons realize niemand spring nie. Stop die show. Ons besef daar kom geen music deur die speakers nie, net vocals. So Peach sing basically a cappella vir die crowd. Ja, maar in ons ore hoor ons die musiek. Dis crazy. Maak dit sin? Ja, dis so Ek dink jy was wild. even daar. Ek kan nie dit onthou Maar nie. jessie, was dit nou die weirdste experience ooit. En toe sit soos, oh shit, sit kabels weer reg, toe kom die musiek nou deur. What a embarrassing moment. Van ons rock uit, soos ek kan rock uit soos hard en spring, maar Peach draai so en kyk en ek soos ook so half soos, shit man, I think this is it. Mense is nie meer keen nie. Meanwhile is daar niks musiek wat speel nie. Oh, wait, but I'm so glad I asked. En ek het al 'n paar keer oor dromme geval en myself seer gemaak en goed, maar dis vir jullie net as jy jonk is, wil jy soos hierdie, for some reason wil jy jouself altyd seer maak en ons mos rock and roll. Ons is eintlik net stupid. Jy het seker gemoshpit uit, né? Jy Ja, hard. Yes, dis hectic, moshpit is so Back then, scary. look, ek enjoy 'n skank pit meer as 'n mosh pit. Wat is 'n skank pit? So met punk music, skank pit is soos 'n friendly mosh pit. So jy gaan in so 'n sirkel, maar jy's nie daar om mekaar seer te maak nie. Jy dans half in 'n sirkel. Oh, skank. Ja, Klink soos fabulous. Fuzigish, het hulle al gekyk? Fuzigish, nee. Ja, hulle, daar's altyd 'n sick skank pit. Oh, okay. Yes, dit was my jol geweest nog steeds. Het jy enige preset rituals of superstitions? Want ek sien jou. So jy is nogal 'n Just OCD nou kind of raak dit person. serious. Jy het weird goedjies wat jy doen voordat Ja, jy ek is speel. highly op die spectrum. Ja, jy is. Ek van glo my. Before we dive back into the chaos, a quick shout out to Africa Black, the official coffee sponsor of Baby Clown. If you don't know Africa Black, you're missing out on the coffee experience. They don't just make coffee, they create it. Africa Black roasts their own blends and single origins, supplying everyone from boutique cafes to big corporates. They even craft private label roasts. Their coffee shop is situated in North Riding, Joburg, so if you've ever wanted your own coffee brand, they're the ones to call. They also run a very lekker barista training school based on the World Barista Championship standards. So whether you're just starting out or chasing that perfect pour, Africa Black teaches the art and the science behind every shot. Shout out to Africa Black, roasted with passion, brewed with precision, and served with love. Because honestly, this podcast runs on their coffee. Go visit their website or find them on socials. Thanks. Praat jy nou van hier in ons huis? Nee, voor jy gig speel. Ja, ek moet 'n bietjie asemhaal. Soms moet ek 'n therapist sien vir die tyd. Okay. Ja. Weet jy wat, ek gaan jy eerlik wees. Nou dat ek sober is en nie meer drink en goed nie, is dit baie makliker om 'n gig te gaan speel. Ja, maar voor dan, joh, ek weet nie hoe om dit te explain nie. Ek moet chilled wees voor 'n gig, soos mega chilled. So ek gaan nie daar in die crowd en "What's up" en alles. Ek chill daar agter en wees rustig. Drink 'n teetjie. Vra vir Peach as hy 'n teetjie ook wil hê. Ons vat dit chilled. Ja, en dan wanneer jy die stage het, dan unleash jy die energy. En dan reg na die gig gaan ek huis toe en dan het ek my rug teruggedak. Jy het al gesien hoe lyk ek volgende dag. Raak my oud. Ja. Okay, ek like it. Ja, Jy is my toppie. Ek is jou toppie, ja. Nee, dis Ek weird, maar wag, nee. ek kan vir jou 'n bietjie met jou Dis nie 'n rituals. toppie nie. Wag 'n bietjie. Dis my toppie. Ja. Jy het altyd smokes, jy rook altyd dieselfde hoeveelheid smokes. Jy pak altyd, jy's baie OCD Ja, met ek jou sê wie goed. OCD. En ek admire dit, want ek is glad nie so nie. It was one of the things that I really loved when we started dating. Dit was vir my so mooi. Maar toe realize jy nou dan, shit, die lounge lyk anders elke 2 weke. Ja, So ek het dis wag, bad. dis nou nie part van my elke tweede, derde dag. Ek Nee, sweer, nee, of nee, nee. een keer 'n week. Ek doen dit so elke maand nou. Change jy die hele lounge Ek draai hom om. completely. Ja, Dit is dit rock. Die kuns is altyd anders. Die TV is aan die ander kant van die kamer. Die muur is partykeer 'n hele ander kleur. Ons yskas is geel. Hear me out. Imagine 'n lounge. Die hele vloer kan rotate. Dan gaan al daai gaan ek nooit exchange nie. Jy druk 'n knoppie en die vloer draai en boom. Ek maar hoekom doen jy dit? Voel jy dat dit is 'n fresh new Ek voel ek feeling? deel, ja, ek deel met Ixie en dan na die tyd se dealt with. Ek dink jy oefen hard Ja, dis werk om niks te goed doen met rond te oefen nie. Dis te doen met na ek dit doen, voel ek great. Dan sê ek, "Ah, ek het nou hierdie gedoen en nou kan ek bietjie lê." Good, want it's always refreshing and exciting walking into a brand new house. Okay, kom ons praat 'n bietjie oor addiction. Ja, ek het baie te veel gedrink in my lewe. So ek hou nie van hierdie woord nie, maar ja, ek was 'n alkoholist. Ja, dit is my life. So harde woord, alkoholist. Ja, dis 'n harde woord, maar jy moet dit maar accept. En ek het ophou drink vir baie redes, maar dit het lank gevat om op te hou drink. Jy probeer en dan nie weer en weer. Eventually knak daar iets in jou en dan weet jy, "Sjoe, nou moet ek ophou drink," en ek het nooit weer gedrink nie. En toe nie lank daarna ek op gedrink het nie, gee die universe jou vir my. Toe arrive jy net so. Wat was die turning point wat jy besluit het, okay, jy gaan 'n rehab toe. Dis nou klaar, jy Nee, kan nou nie nee, meer nee. drink nie. Nee, maar ek was rehab toe en toe ek uit is, toe drink ek weer so 'n maand daarna. Ek het alles geleer wat ek moes in rehab, eers later apply. Okay. Ja. Ek moet Rehab's lekker, by the way. Mense het 'n way wrong perception of rehab. Rehab rock. Okay, Hulle voer jou. verduidelik my daai experience. Hoe was rehab vir jou? Yes. Plakkies gedra elke dag, daar was swembad. Het jy nie yoga begin doen daar nie? Yoga gedoen. Fuck, dit was lekker. Weet jy wat is dit? Jy voel so safe daar binne. Is Veral as jy dit? 'n addict is. Die probleem is wanneer jy uitkom, as jy weer soos op die battleground. Dan is jy nie meer daai goeters wat jy so Look, I don't want to glorify alcoholism, maar drank is oral. Bottle stores elke hoek. So jy kan escape it. So jy moet maar jouself regruk en realize dit gaan nie weggaan nie. Maar iets knak in jou. Ek weet jy, as jy kyk en iemand het sal dieselfde ding sê, hulle sê iets knak in jou. Ja. So wat by Mieliepop het jy jou niere het ingegee? Nee, kyk, laat ek dit voorstel. Almal het geweet ek drink nog na rehab, maar mense laat maar gaan. Hulle sê nee, die arme ou, hy moet maar homself uitsort. Basically, long story short, ek het so 'n hele bottel Jägermeister gedrink en ja, goed, is horrible in die oggend en toe voel ek net sleg en toe realize ek nee, my body het vir my nou gesê, maar ja, jou organs, weet ek kon seker basically moes hospitaal toe seker gaan, maar toe weet die medics het gerock, hulle het my uitgesort. Dit het Dis lank amazing. gevat om mense my te glo en ek's nou al amper 4 jaar. Ja, en elke keer as ons Crazy. Mieliepop toe gaan, dan sit soos jou sobriety birthday. Ja, is hilarious. Ek gaan celebrate my sobriety by 'n music festival. Ja. Ek dink dit is mooi. Dit is lekker. Okay, hoe cope jy met stres nou in stede van Ek move die lounge rond. Good answer. Nee. Mooi Hoe antwoord. kan ek met stres? Ja, sonder, jy weet, substance nou. Nee, jy moet dit voel. Jy moet deur dit gaan. Jy moet met dit sit. Jy moet kak voel om lekker te voel. Jy kan nie net kak voel en die void vul met iets wat nog kakker is nie. So ek dink ek baie keer, jy weet wanneer ek stressed is. Jy weet mooi. Maar jy laat my dit voel. I get through it. Ek change julle lounge. Ja, dan is dit weer sorted vir 'n rukkie. Maar mens hou nooit op met hierdie werk nie. Ja, mens gaan vir altyd aan met hierdie werk. Ja, ek Ek dink ek sal ook vir altyd aangaan met hierdie werk. Ja, ek dink Wanneer ook ek so. sê hierdie werk, bedoel ek dealing. Ja. Met sobriety, dit is jou Maar ek het my job. hele vorige life, ek sal nie sê agter my gesit nie, maar ek het baie van hom agter my gesit. En unfortunately verloor jy 'n paar mense, maar dit is vir die beter. Ja, dan meet jy nuwe mense. Ja. Ek love jou. Luister, what did you gain from becoming sober? Wel, jy's Behalwe jy's my. een van die goeters. Wat did I gain? Ek het eintlik myself gegain, myself weer leer ken. Dis nou die stagnant answer, maar ek het net myself weer teruggekry. Want jy verloor jouself in addiction. Jy verloor completely jouself en as jy ophou, dan vind jy weer jouself. Ja, toe vind ek jou. Toe vind ek Nee, jou. maar Ons het 'n hond, ons het 'n huisie. Dan sit 'n huisie. Ons het nie 'n hond. Ons het nie 'n hond. Nee, Maar net ons wil Lou. ons soek 'n kitty. Ja. Okay. As ons 'n kitty kry, dan het ek twee katte. Jy het ook opgehou weed rook in die begin van die jaar. Ja, dit raak. Hoor Yes, about time. Dit is amazing dat Jy jy het my dit nie jy het nie gedink ek gaan kan doen Ek nie. het nie gedink jy gaan dit kan doen nie. So laat ek net gou ek sê, ja, ek het begin weed rook, dan mense noem dit California sober. Ja, maar is nie so. Maar actually, at the end of the day, die plant begin jou consume. Ja, dit het my klipdom gemaak, hoor. So, Nee, jy was net dis waar. erratic. Ja, en dit maak jou net soos dof. Na 'n lang, lang ruk soos dit. En toe stel ek die datum en dit was al soos ja, whatever. Boom. Ja, ek kon nie glo jy Rook het dit ek nie gedoen nie. weer nie. Dit was so vinnig. You Ek's in just fact dropped it. terrified van weed, maar ek love stoners. Love stoners. Ja, dis Hulle al jou is die vriende. coolste. Ja, baie vriende, baie mense wat ek ken rook nog, maar ek het niks probleem met rook of drink as ander mense doen nie. Almal is anders. Kan dit net nie meer doen nie. Nee, maar jy, weet jy wat is crazy? Jou mood is baie meer stable van dit nie meer Ja, rook daai nie. shit fok met jou, hoor. Ja, maar op dieselfde tyd, jy was nooit Maar ek rook ook al soos 3 decades, so ek meen it's Dis time. incredible. Ek kon nie glo dit was vir my soos ek weet nie hoe jy dit geleef nie, want ek het nie gedink jy kan nie, but you did it. Ja, I did Dit it. wys jou net hoe sterk is jou kop. Okay, wat is jou favourite part van my baard? Boude. Nee, weet jy, ek hou van jou skalp. Jy het 'n baie mooi kop. Toe ons net begin date het, toe sê Mankie vir my, jy het 'n mooi skalp. Ja, heavy mooi. Dis fucking mooi. Dankie. En obviously anders ook, maar die skull is beautiful. Dank Jy het julle. ook 'n baie nice eyelid. Ek moet sê. Yes. Okay. Wat is die weirdste sound wat ons maak as ons by mekaar is? Auw. Ja, au. Auw. Dit is so lekker, maar dit is seer, dit is so lekker. Auw. Au, I Hoekom know. sê ons dit die hele tyd? I know. I know. Weet nie. Constantly. Dis die hele dag soos mekaar sien, dis net au. Au. Ja, ek weet, ons is weer. Ek dink is omdat, weet jy hoekom het dit begin, is want my lyf is heeltyd seer van gym. En ek loop heeltyd rond en sê vir Makkie my body hurts en dan ja, jy Ja, aangeleer, you ja. make me feel heard. As jy 'n free pass gehad het vir enigiets vanaand, wat sou dit wees? Smack. Nee, 'n free pass. Ek weet wat ek sou doen as ek 'n free pass vir enigiets. Ek sal 'n hele boks donuts eet. Ja. Ja. Ek het maar gesê maar met donuts. Ja. Ja, nee, it's just not worth it. Come on. Maar kom ons vertel haar hoe ons ontmoet het. Okay. How did we meet? Ja, vertel die storie, lover. Ek sal add. Ek het hom Makkie kind of geken voor Ja, die ons tyd. het mekaar geken, okay. Ja, want ek my ex-boyfriend is sy tattoo artist. So ek was al by baie by sy shows voor die tyd. Maar ek het die een keer, ag, ek het die eintlik baie gesien, maar toe gaan follow ek jou op Instagram en so aan. En toe comment ek een keer op iets van Star Wars. Ek het gesê Star Wars is bullshit. Dis So- nie bullshit nie, maar okay. Maar dit is nie. Ek love it nou en ek het baie respek vir Star Wars. Dankie. However, toe het ons net begin chat. So toe vat ek die goudtrein na hom toe. So dit was mos so Met mooi. jou groot iPad foon. Ja, ek het my foon verloor 'n dag voor dit voor dit nou toe gaan. Maar ag, wat toe vat ek die goudtrein na hom toe en dit het so gevoel asof ek Maar soos die subway vat. little did you know was it a one-way ticket. Ja, dit is so true. So toe kom ek al aan en hy in Pretoria. So ek het regtig baie min in Pretoria toe actually gegaan, want ek weet nie, ek het Min net is 'n understatement. Jy het daar aangekom, toe vat ek jou Union Buildings toe en toe vra jy nog, wat is hierdie plek? Jy het nie Pretoria geken nie. Ek moet nie vir mense sê ek weet nie wat die Union Buildings is nie. Hey man, dit was beautiful. Staan jy met jou iPad en neem foto's. Ja, dis met So my ek 'n foon was nie toerist. daar nie. So toe ja, I never came back. Ek het net verlief geraak op hom. Okay, maar wag. So Makkie was 'n bietjie awkward en bietjie bang vir my, want ek was so Ja, ek was glad nie lonely. bang vir jou Jy nie. was bietjie bang vir my. Glad nie. Jy was vir jou bang nie. vir my. Toe die eerste keer wat ons gevry het. Kom ons praat dit. Ja, Toe die eerste keer toe ons gevry het, toe ons het gesoen elke keer is my soos die eerste keer. En toe pass jy uit. Onthou jy dit? Ja, maar weet jy, laat ek die storie vertel. Ek het soos 30 koffies gedrink. Ja, ek was soos kind of freshly-ish sober. En na mens soos serious alcoholism gehad het, Ja, jy was dan nervous. gebeur sulke shit. Ja, sy hartjie het so So ek het vinnig so baie koffie gedrink, want ek was 'n bietjie nervous van jy's freaking stunning. Ja. En toe pas ek uit op die worst plek, daar by bo die trappe. Maar dit was incredible. En as jy nie daar was nie, het ek af daai trappe geval, You ek was would have seker dood weer. Ja. Ja. Nee, so Crazy. sy het so Toe reg sny jy vir voor my, toe sny jy vir my nog lemoene daarna en toe Okay. ciao Oh, ek. shit, dit was so erg. Ja, Ek het shit, so ek het gestres, maar uitgepas. in daai oomblik het ek net besluit I will be here forever. Ek wil net moet na hierdie kyk, want dit is so beautiful. Ja, dit Maar jy was het so beautiful. vorentoe, ons vry, whatever, alles is fine. Volgende oomblik pas jy net uit, maar hier by die trappe. So daar hier is Ja, eintlik dit die was so trappe. hektiek. Toe moes ek jou vang. Ek moes jou so omdraai, gelukkig is ek 'n gimnastiekcoach. Ek sal dit nooit Toe vergeet nie. slaan ek jou. Toe sê ek dis Makkie, Makkie, Makkie. Ek weet nie wat om te doen nie. Toe weet jy, toe staan jy net so op en toe hou jy net so aan stap, sê jy ek's fine, ek's fine, ek's fine. Ja, Dit maar was weet jy, so mooi. ek onthou ek lê so en ek hoor net van ver jou stem nader kom. Makkie, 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 Makkie. En toe ek my oë oopmaak, toe staan ek instantly op en loop en ek het gedink, ek het nie nou besef ek het gefaint en not at all. En ek staan op en loop en ek soos toe eers 'n minuut later toe realize ek soos, wow there, brother. Ek het nie weer regtig gefaint nie. Ek faint nou net elke keer in die voordeur instap. Oh my gosh, stop dit nou. Okay, wel, dit is ons storie en ons het net, ag, ek love jou net. Ja, ek Dit is love jou ek baie, love jou baby so girl. baie. Ja. Anyway, julle, dit So is dit is so love. dit is al tyd wat ons het. En ek is baie grateful dat jy so was en I love you so much. I love it. It is En- regtig cool. Ja, ek dink ook so. I'm trying my best. So- Baie baie dankie aan my sponsor, Africa Black Coffee. What a pleasure. Julle koffie is amazing. Regtig is lekker. En dit was ook 'n barista skool. Ja, Barista School en Coffee Roastery. Ek love julle so baie en dankie vir alles. En ja, all the love. See you soon. Oh, bye bye.